Baie mense sukkel met God se tydsberekening. Het byvoorbeeld gebid vir huwelik maak, vir genesing, vir finansiële deurbrake, maar niks gebeur nie. En nou wonder jy. Jy voel gefrustreerd en jy wil dalk self beheer neem. Maar luister mooi. God is nie laat nie. Hy is nie net betyds nie en hy is ook binne in jou. Spreuke 3 vers 5 sê: Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Vertraging beteken nie verwerping nie. Onthou, God se tyd is perfek, selfs as jy dit nie nou sien nie. Net omdat dinge nie gebeur nie soos jy dit wil hê nie, beteken nie dat God nie aan die werk is nie. Onthou, jy is nooit alleen nie. Jy is een met God. Hy wag saam met jou en baie belangrik, hy werk in en deur jou. En wanneer die tyd reg is, gaan dit gebeur. Maar ek bid saam met jou. Hemelse Vader, gee vir ons vrede terwyl ons wag. Help ons om U te vertrou. Dankie dat U in ons is en dat U tyd altyd reg is. Ons bid dit in Jesus naam. Onthou, jy is een met God. 1 Korintiërs 6 vers 17. En daarom moet jy nooit opgee.